Een rooi massa, bebloed, seer in sonnevorm, gedagtes 'n warboel van emosie. Daar is 'n gat in my lyf, ek skree, ek krul, ek gil, ek voel, dag vir dag, uur tot uur sleep ek voort. Ek kan nie, ek wil nie, ek sal nie. Woede, hartseer, pyn, die ewig verdomde dof kloppende pyn. Alleen veet is in 'n gat, harte sleep in dag daarna. Verlos my van my steeds kloppende hart. Ek het seer, ek kan nie meer, hyg ek dit uit. My man is dood, hoor julle my, my man is dood. Los my uit, los my uit. Ek wil net hier lê.